Gas wat nou die bal vorentoe dra. Hulle pik hom maar so op en werk hard vorentoe met die voorspelers nou. Steeds die voorspelers van Hoërskool Outeniqua, swaar pak, groot seuns, baie graad 11s in die pak voorspelers. Gee die bal uit kort hier na die regterkant in die hande van Wian Baart. Man wat laas jaar nog in die derde span diens gedoen het. Nou Hendriks, Tyler Marie gee uit vir sy agterspelers. Dis Gerrit Jansen van Rensburg. Hy druk die eerste drie. Baie goeie stukkie spel deur die agterspelers van Hoërskool Outeniqua. Marie, hy kan nou 2 punte byvoeg. Baie maklik vir hierdie jong man. Hy het 'n akkurate skopskoen op hom. Moeilik om hulle nommers agter op hulle truie te sien, maar ons sal deurwerk. Daar die skramskakel, Lucian de Bruin, Leon van der Westhuizen weer. Nou verloor hulle hom weer vorentoe in die kontak. Weer Hendriks gee hom in die hande van sy voorspelers. Daar's 'n man wat die bal baie sterk dra in die middel van die veld. Steeds die Kwaggas, Matthew Prince. Hendriks, Marie in die hande hierso van Darnell Delport. Hy's 'n gevaarman. Darnell Delport, hy versnel. Delport wat oorwyk in die regterkantste hoek. Baie goeie stukkie spel. Marie, hy konsentreer nou. Goeie skop. Skare sal vir jou vertel, daai bal is definitief oor. Opgegaan deur Zietsman. Goed gepak hierdie pak voorspelers van Hoërskool Outeniqua. Gewoonlik op hierdie 22 is dit hier waar baie drieë gedruk word aan die Kwagga se kant. Nou die bal by die hakker. Dis AJ Botha. Bal steeds beskikbaar. Hy is steeds agter beskikbaar en nou die man wat alleen gaan. Steeds, dit lyk of hy nou by Andreas Gous is. Hoërskool Outeniqua, as hulle die bal nou kan terugkry, is hier dalk gevaar aan die buitekant. Straf 3 gegee deur die skeidsregter. 7 punte vir die Kwaggas. Voorspelers wat nou die bal gaan dra. So kort aangee in die hande hier van Samuel Augustyn. Dis 'n groot seun. Laas jaar nog so nou en dan diens gedoen in die eerste span, meestal tweede span gespeel. Nou Zietsman. Steeds die Kwaggas, as die bal nou kan geskuif word. Jade Lottering in die hande van Darnell Delport. Hy gee hom uit hier. Haliano Bekes steeds met die bal in die hand. Dis Bekes, hy trap binne toe. Goeie stukkie spel. Haliano Bekes, hy dek voor vir die vierde drie van Hoërskool Outeniqua. Kwaggas baie hoog vir hierdie tyd van die jaar. Marie, daar is vir hom 'n maklike skoppie. Baie akkuraat. Goed gedoen deur Gerrit Jansen van Rensburg, kort op sy hakke. Nou Hendriks uit. Tyler Marie in die hande hier van sy groot voorspelers. Kyk, soos Andreas Gous. Daar gaan Gous nou. Daar gaan Gous nou met die bal. Hy hardloop daar, boere man in die middel van die veld. Steeds die Kwaggas balbesit so bietjie stadig nou, maar Hendriks, hy kry hom uit. Tyler Marie in die hande van Jade Lottering, kry die paas weg. Baie goed gedoen deur Darnell Delport in die hande van Aldo Gous in die regterkant se hoek. Hy vlieg soos 'n swalkie daar oor daai doellyn. Steeds die bal beskikbaar. Nou Matthew Prince, jy sal hom moet keer. Hy is 'n sterker duiwel, goed oor die voordeellyn. Hendriks gee hom uit. Samuel Augustyn, hy val weer oor sy eie voete. Ek dink hy kan bietjie gerus meer regop bly en die bal dra. Tyler Marie gee hom uit agter die rug vir John Kuyps. Nou Darnell Delport in die hande van Haliano Bekes. Goeie stukkie spel. Weer Bekes, hy druk nog 'n drie. Darnell Delport, elke keer as hy die bal vat, Philip, is daar gevaar. Hy voer die skram mooi. Nou Hendriks, Tyler Marie agter die rug verby hier vir sy buitesyn. Dis Gerrit Jansen van Rensburg, hy is 'n gevaarman. Weer Delport, gee hom uit aan die regterkant van John Kuyps. Hy hardloop daar boere man. Nou die Kwaggas, Hendriks in die hande van Wian Baart. Ongelukkig slaan hy die bal aan, maar die skeidsregter sê almal aan kant. Hendriks uitdruk homself en hy druk 'n drie. Te maklik, te maklik hier op die Tommy Smook Stadion. Jansen van Rensburg. Hy man is van sy voete af, hy kan nie so lê daar nie. Leon van der Westhuizen, weer eens. Hy hou die spoed hoog, probeer die tempo bietjie optel vir Woestergem. Onderskep hier deur Tyler Marie. Manne van Woestergem, hulle is 'n bietjie platvoet wanneer hulle aanval. Goed gedoen deur Tyler Marie, hy sien dit. Kwaggas Nog steeds hier goed reg doen. Verdoel dan sy eie 3 daar. Hendriks nou in die hande van Samuel Augustyn. Hy val weer so 'n bietjie oor sy eie voete. Nou Gerrit Jansen van Rensburg, hy skuif die bal so kanale wat verder nou. Weer Gerrit Jansen van Rensburg val so 'n bietjie oor sy eie voete. Jade Lottering in die hande van Jan Kuips. Nou is dit Aldo Gous. Hy trap binne toe soos 'n wapper se vleuel. Goeie 3 gedruk deur Aldo Gous. Ja, man van vele talente, kan nog die bal nogal ver skop ook. Steeds die Kwaggas. Daar word 'n man daar van die kant af geduik. Dis Matthew Prince. Hy bars deur. Goeie stukkie spel. Dis nou JG Benadi. Hy val ongelukkig oor sy eie voete. Steeds JG Benadi. Goed gedoen. Hendriks wat nou die bal sal moet kry. Dis dalk die verkeerde opsie om hom so diep terug te gestuur het, maar dit is nou by Aliano Bekes in die hande van Schoeman. Schoeman. Ek weet nie of hy dit gaan maak nie. Goeie verdediging, maar skeidsregter sê hy het hom gedruk. Ja, ek dink om weer net daai momentum terug te kry. Jansen van Rensburg. Lawrence agter die rug verby, goeie paas, weer daai man Slot, as hy so 'n bietjie op sy voete bly en begin vorentoe hardloop, gaan daar gevaar wees vir die ouens wat hom moet keer. Orlando Lawrence Slakkie nou op die veld in sy hande. Goed gedoen, goeie lyn gehardloop deur Aldo Gous. Hy trap weer af. Dis Aldo Gous. Hy duik oor in die linkerkantste hoek. Goeie 3 gedruk deur Gous. Manne hier op die stadion gemou, wedstryd is te maklik. Lyk my dit herhaal homself maar weer. Wragtig van die kantlyn af. Gerrit Jansen van Rensburg. Nie familie nie, maar dalk familie hier in die span. JG Benadi. Keenan Jansen van Rensburg, hy word omgedop. Nou Lawrence, hy gee hom uit hier in die hande van Jade Lottering. Darnell Delport, ongelooflik. Goeie lyn wat die seun hardloop. Jade Lottering as hy die bal uitgee. 76-0. 78-0, Gerrit Jansen van Rensburg. Goed ingegooi. Pienaar. Jansen van Rensburg nou agter met die bal in die hand. Klein slakkie wat hulle nou help hier van agter af. Steeds die bal by die Kwaggas. Steeds die bal nou by Adrian Boshoff. Manne van Woestergem wat nou hier van die kant af inkom. JG Benadi duik oor, maar nee, skeidsregter sê nog 'n straf 3. Telling wat nou skuif 85-0 toe. Bestuur het, maar tereg so. Hy het 7 manne in daai skram. Kwaggas, hulle hakke vaskop. Nou Gerrit Jansen van Rensburg, hy vat die bal self. Hy is 'n gevaarlike man as hy as hardloop. Steeds Gerrit Jansen van Rensburg. Hy gaan onder die paal en hardloop. Nou die telling 90-0 in die guns van Hoërskool Outeniqua. Gerrit Jansen van Rensburg. Niks fout met 'n bietjie Karoo lam nie. Baie goeie skop deur Gerrit Jansen van Rensburg. Losruk hier, Ray Jordan Schoeman. Gee daar vir daai gevaarman Keenan Jansen van Rensburg. Nou Ray Jordan Schoeman. Hy hou die bal. Schoeman wat nou die lyn breek in die hy steeds Schoeman met die bal in die hand. Hy wil self gaan. Nou Lawrence, nou vir Pienaar. Hy gaan hom kort gee in die hande hier van Gerrit Jansen van Rensburg. Hy is gevaarlik. Gerrit Jansen van Rensburg druk nog 'n 3. Goeie spel deur Hoërskool Outeniqua. Ondersteunende spel, baie goed. Gerrit Jansen van Rensburg, hy jaag hom deur die mikke. Nou 1 minuut is 'n spel wat oorbly. Oor gretig raak. Steeds bal beskikbaar. Keenan Jansen van Rensburg. Dubbel beweging, strafskop nou vir Woestergem. Ek glo hulle sal die bal uitskop. Wedstryd nou gestreke. Hoërskool Outeniqua wen die hoofwedstryd op die 103 jaar sportdag en 99-0. Baie goeie wedstryd gespeel deur die Kwaggas.